internationaal lewensvreugde 657 AM elke sonoggend op 9:30 en heruitsending saterdagmiddag om 2:00. Verstaan om na te luister na Lekker FM. Lekker FM is 98.3, dis die Pretoria area. Maandag tot Vrydag om 5:00 tot 6:00 en dan ook die erediens sonoggend om 8:45. Dan die nuwe program wat daar sonogg begin het. Die program se naam word beskreef van 6:00 aand tot 9:00 die aand kan inskakel dan op Lekker FM. Goeiemorgen allemaal. Gaan het goed met julle? Dit kan net met jou goed gaan as jy in die huis van gebed is vanoggend. In die huis van die Here ons God. Ons net vanaand sien enige besoekers hier vanoggend. Mag net vir my hand opsteek asseblief. Ons deur vir die skiere praksies die gemeente oor wat op hierdie kaartjie staan asseblief. Nog ons besoekers net julle hande op asseblief. Prys die Here. Prys die Here. Baie baie welkom aan al ons besoekers vanoggend. Dis ons werklike voorreg om julle hier by ons te hê. En soos ek nou vir die een tannie gesê het, jy's hier met 'n rede. God werk nie per ongeluk nie. Alles is 'n plan en 'n doel. En gewoonlik tot sy eer. Amen. Prys die Here. Baie baie welkom by ons. Ons werklike voorreg vir ons om julle hier by ons te kan hê vanoggend. Die enigste ding met daardie kaartjie, soos ek vir laasweek se besoekers gesê het, jy sal sien daardie kaartjie registreer jou onmiddellik. Sodra jy hom gevat het, is daar 'n ink op jou hand, dis maar soos 'n stem daar. En daai stem kom nie sommer af nie tensy jy weer terugkom. Dan as jy sien lettertyd sal die ink verdwyn. As jy nie terugkom nie, gaan die ink nêrens heen nie. Soos jou keuse. OK, as jy met ink wil rondloop, is jou keuse. Maar ek stel voor kom terug. Amen. Amen. Prys die Here. Gebed is iets wat deur God ingestel was. En wanneer jy in gebed gaan, is ons in kontak met die Almagtige. En dan gebeur dinge. En wanneer die hand van die Here in beweging kom, gebeur groot wonderwerke, alles tot sy eer en sy verheerliking. En wie van ons weet dat ons in gebed baie baie dringend nodig het? Amen. Iedereen, elkeen van ons, soos vol wat die gemeente vanoggend is, so moet ons bid hier lyk Dinsdag aan. Vanoggend 'n pragtige woord raak gelees in Psalm, die woord grootmagtig. Grootmagtig. Dis ons God.
groot magtig. Amen. Ons lees in die woord van die Here uit 2 Korintiërs 9 vanoggend en ek vra dat almal saam met my sal bly. Kom ons begin ons harte en ons gedagtes rig tot God. Kom ons raak stil in ons binneste. Kom ons kom in gereedheid vir die Here om vanoggend te kom optree. Sy naam is Jesus. 2 Korintiërs 9 vers 5. Ek het dit is noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgeperst is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy met sy hart voorneem, nie met droefheid of hy dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Kom ons bid saam. Ons bring aan U die lof en die eer vir oggend, die enigste ware lewende God. Heilig, heilig, heilig is U. Die vier lewende wesens, Here, aanbid U rondom U troon. 24 ouderlinge kniel voor U, my God, en sit hulle krone neer en sê, heilig, heilig, heilig is die Here ons God. Hy alleen is waardig, sy naam is Jesus Christus, en ons bid dat die Gees van die Here, Here, vanoggend sal kom optree. Dat U sal kom doen, my God, wat U wil is. Dat U wil vanoggend sal kom skiet, geskied tot eer van U groot en heilige naam. Ons welkom U in ons midde, o Heilige Gees van God. Here, ons dankie vir die salwing wat al klaar hier is, Here. Ons dankie dat U ons vooruitgaan. Here, my God, en wat sal ons wees en wat sal die erediens wees, wat die Gees van die Here, Here, nie werk nie. En ons weet U is getrou. Ons weet, my God, en ons roep die naam grootmagtig. Almagtig is die Skepper God. En dat U gee ons reg vanoggend in die naam van Jesus Christus. Dis U, erediens, Here. Heilige Gees, dis U. En ons gee oor aan U. Seën die prediker die woord wat eers sy hart laat val het. Mag die woord vanoggend, Here, 'n geoefende tong gespreek word tot vir heerliking van U in Jesus naam. Amen en amen. Ons sal saam staan. Terwyl jy jou dankoffer gereed kry om vir die Here te gee, gaan ons hierdie wonderlike koortjie saam sing, John was in the Spirit on the Lord's Day. Openbaring die eerste hoofstuk, dis waaroor hierdie liedjie gaan. Openbaring die eerste hoofstuk. Kom ons sing dit heerlik saam vanmôre. Grap hy gelê het nie.
opgestaan. Halleluja! Want hy het my lewe kom verander en ek is uit die dood uit opgewek saam met hom en ek is gesetel vanmôre in hemelse plekke. Kan ek 'n amen kry vir daai? Prys die Here. Kom ons aanbid 'n lewende Here Jesus vanmôre. Kom ons prys 'n lewende Here Jesus vanmôre. Halleluja. Die ding is net om 'n nuwe lied te sing. Wat sê jy? Amen. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Weet jy wat, ek weet nie van julle nie, maar as ek daar kom, die eerste miljoen jare is in my. Julle kan maar net hou staan. Ek gaan vir hom sing en ek gaan hom bid. Amen. Amen. Ek kan maar deur agter wees. Ek sit julle so wys as ek klaar is. Dis 'n verrassing. Amen. Maar jy kom. My vanmôre geleed het om 'n nuwe lied vir hom te sing. Kom ons sing vir Koning Jesus vanmôre. Amen.
Halleluja. Halleluja. Die mees kragtigste psalm in die Bybel, Psalm 23. Sê die volgende: die Here is my herder. En niks sal my ontbreek. Ek wonder hoeveel mense besef wat daai psalm eintlik beteken. Ek sal eendag, as die Here my genade gee, uit daai psalm uit vir jou boodskap bring. En ek dink net dat dit is wonderbaarlik om te besef dat God ons herder is. Amen. Om daai psalm te verstaan, moet jy Dawid ken. As jy Dawid ken, moet jy daai psalm verstaan. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Amen. Van die weer die Here in die tabernakel.
terwyl ek hier staan net voor vanmôre. Halleluja. Ons sing hierdie liedjie. Die Here is my herder. Halleluja. Ons kom by die gedeelte waar ons sing na waters waar rus is. Lei my hier. Toe wys die Here vir my. Hier is vanmôre mens. Jesus. Die rus is hier. Jesus. Storm. Woed. En hulle innerlijke wees. En ek kree een hartseer oor my. Kom daar van die uur. En een empathie. En ek sê, Heere, heel van die kruis. Wat nou? Halleluja. En die Heere sê, ek wil hy storm. Stem. Halleluja. Ek wil hy storm. Jesus. Sê, Halleluja. Ek weet nie wie jy is. Ek weet nie wie jy nie. Het nie vandag gehaal. God wil nou, nie morgen nie, nie later nie, nou. Jou storm stil maak wat in jou gebeurd word. Ons dank u, my Vader. Skies ons nou anders te kerk as ander plekke. Halleluja. Maar wanneer die Heere praat. Halleluja. Dan moet die man luister. Jesus, Jesus. Ons gaan die koortje weer sing. Die Heere is my herder. Halleluja. God weet. Halleluja. Is daar een storm in jou voet? Moet jy vermoorden maken? Ik al op een jaar vrouw. Ik weet het stil. Ik weet niet wat is jou storm in. Dat die genade komt van God. Maar God van jou al verloor. Kom ons zing hier die koortje. Die Heere is my herder. Breng jou stoffer na God toe vanmôre. Jou pijn, jou hartseer. Alle was, ons pijn is ongekomen. Halleluja. Kom ons sien die kruikje, die Heere is my. Halleluja. Halleluja. En dan kom jy met jou stoffer na God toe vanmôre. Voor die mens vermoord. Dit is jou bid. En daarna gaan ek bid vir elkeen wat die voor staan. En die Heere vraag om rust te bring.
Die van hierdie banke, baie dankie dat jy saam met my nou gaan bid, dat ek alleen kan dit doen. Jy wil die platform bid saam. Kom ons geef ons aan die hande wat die voorstaan door hier is. Vader God, die Gees is tastbaar in hierdie huis vanmorgen. En jylle wil kom vanmorgen en wil bid vir hierdie huwelik. Dat jy die engele aangaande hierdie huwelik bevel sal. Dat die Heilige Gees in diepte betrokke sal beheer die huwelik. Is my gebed in Jesus naam en die volk van die Here sê amen. Ons gaan sing die Here se werke en ek gaan vir jou bid. Die pastoor gaan vir jou bid. En ons wil God van alle wonderwerke te kom doen in jou lewe dan. Vrijdag en
In die middag het die Here met my gepraat en in die aand het ek met ons bidders dit gedeel. En die Here het baie duidelik vir ons gesê dat God gaan optree. En wie van die weet dat die Here vanmôre begin optree? Amen. En ek glo met my hele hart dat hierdie boodskap vanmôre vir my en vir jou is. Wie van die weet dat verlede week het ons 'n wonderlike diens gehad hier. Ek het nie tyd gehad om te preek nie. Die Here het my boodskap skoon uit my uit weggeneem en ek het nie 'n geleentheid gehad om die woord te bedien nie. En ek het toe gistermiddag het ek besluit wel, ek het gesê ek gaan verlede Sondag se boodskap vanmôre preek dat jy dit dan al kan hoor, want ek glo as die Here jou boodskap gee, moet jy uitgaan, is dit nie waar nie. En ek het toe op my louere so 'n bietjie gerus, want ek weet nou mos ek het 'n boodskap, ek hoef nou nie so baie nou te worry oor dit nie, want ek het mos die boodskap op nou papier, weet so, hy is hier so, so ek kan hom net lekker preek vanmôre en julle gaan net die verskil weet en julle sou dink ek het nou ure afgesonder en die Here het my die woord gegee, want ek het verlede week afgesonder vir hom, maar ek het nou vandag gedink ek kan so 5 minute laat lê en ek het so 'n bietjie 5 minute laat lê. Maar toe gebeur die ding. En ek kan nou al die huisvrouens bemoedig. Ek kan nie onthou of dit by die wasbak was waar ek skorrel goed gewas het nie. Of ek op pad was wasbak toe skorrel goed te gaan was. Maar ergens sê die Here my boodskap van die oggend kom te mekaar kraak. En die Here sê vir my, ek moet vanmôre vir jou kom sê, dat hy gaan 'n wonderwerk in jou lewe doen. Amen. En ja, ek skuis, verlede Sondagmôre se boodskap gaan nou nie vanoggend uit nie. Die boodskap van vanoggend het die Here vanoggend vir my gegee. Baie Bybel as jy nie al reeds daar is, sê Eksodus die 5de hoofstuk. Ek gaan dit byvoeg by die reeks wat ons gaan bedien oor die boodskap wie is die Here? En die Here het vanmôre vir my duidelik met my gepraat en ek wil vanmôre met jou praat sodat jy kan moed skep vir die week wat voor lê. Amen. En die toekoms wat ook al. Is almal by Eksodus 5 hoofstuk. Ek lees uit die 33 vertaling van die Bybel. En ek lees vanaf vers 1 tot en met 7. En daarna gaan Moses en Aaron en sê vir Farao, so spreek die Here die God van Israel, laat my volk trek, dat hulle vir my 'n fees kan hou in die woestyn. Maar Farao antwoord, wie is die Here, na wie se stem ek moet luister, om Israel te laat trek? Ek ken die Here nie, en ek sal Israel ook nie laat trek nie. Toe sê hulle, die God van die Hebreërs het ons ontmoet. Laat ons tog 3 dag reise ver die woestyn intrek, en aan die Here ons God offer, sodat hy ons nie tref met die pes of die swaard nie. Maar die koning van Egipte antwoord hulle, Moses en Aaron, waarom hou julle die volk van hulle werk af? Loop na julle werk toe. Verder het Farao gesê, kyk, die volk van die land is alreeds baie, en julle wil hulle toelaat om op te hou werk. Daarom het Farao dieselfde dag aan die drywers onder die volk en die opsigters bevel gegee en gesê, julle moet die volk geen strooi meer gee om bakstene te maak soos gister en eergister nie. Laat hulle self gaan en vir hulle strooi versamel. Tot sover die Here seën sy woord, my teksvers is vers 2. Maar Farao antwoord, wie is die Here na wie se stem ek moet luister? Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre u woord kan oopmaak. Baie dankie Here dat ons na u woord kan luister. Baie dankie Here dat u woord tot ons gekom het in 'n besondere wyse vandag. Baie dankie Here dat ons vanmôre na u stem kan hoor. Ja Here, ons wil hom hoor in ons diepste van ons wese en ons dankie daarvoor. Ek wil bid dat u die woord lewendig sal maak in elke hart.
is my kinderlike gebed in Jesus naam en die volk van die Here sê amen. Amen. Wie is die Here na wie se stem ek moet luister? Ek wil vanmôre vir jou sê dat God het baie duidelik in my hart dit gegee dat die Here in hierdie uur gaan optree. Ek wil dit weer sê dat jy dit kan hoor. Die Here het vir my gesê dat in hierdie uur gaan hy optree. Nou, die Here tree op twee maniere op. Een, hy oordeel en twee, hy verlos. Dis die twee maniere wat God gaan gebruik in hierdie uur om op te tree. En ek wil jy moet vandag sy datum en uur op die almanak gaan afmerk en gaan skryf en sê, die Here het gesê van hierdie dag af gaan hy optree in ons lewens. Ek vind Farao hier besig om die volk van die Here as slawe in sy huis aan te hou. En hierdie Farao toe hy hoor dat hierdie volk 'n God het, toe hy hoor dat hierdie volk het 'n Here, toe hy hoor dat hierdie volk het iemand wat hulle noem die God van die Hebreërs, toe hy dit hoor, toe kom hy met hierdie uitdagende houding en hy sê, wie is hierdie Here na wie se stem ek moet luister? Ek ken hom nie. Alhoewel Moses en Aaron vir hom gesê, hy is die God van die Hebreërs en het met ons ontmoet en jy moet luister, jy moet die volk laat staan, jy moet hulle toelaat om die Here te gaan aanbid. Het Farao geen ag daarop geslaan nie. Hy het geweier om die volk te laat gaan, inteendeel, hy het hulle werk moeiliker en meer gemaak. En ek weet nie of julle dit agtergekom het in julle lewe nie, maar vandat julle die duivel en Farao gelos het en wil los, is dit asof jou stryd al hoe meer en al hoe erger en al hoe dieper raak. Amen. Dis asof jou lewe absoluut in mekaar raak die oomblik as jy met Farao begin deel en op vierkantig in die oë kyk en vir hom sê, luister hier, dis tyd dat ek gaan, ek wil die Here dien, ek is moeg vir jou geduld. Ek het hoeveel mense gehad in my lewe wat na my toe kom en vir my sê, weet jy wat, vandat ek die Here dien, is die hel al my los. Ek het nou meer moeilikheid as my tevore. Ek weet of dit met julle gebeur het nie, maar dit het beslis met my gebeur. Toe my rug op Farao draai, toe my rug op die duivel draai, toe ek hom sê, Satan, dit staan geskrywe, ek moet die Here my God lief hê met alles wat binne my is, toe maak hy die krane oor my lewe oop. En hy maak dit vir my moeiliker. Maar ek wil hê jy moet vanmôre hoor wat die Here met my gedeel het. Die Here het vir my gesê, hy gaan optree ook in jou lewe. Amen. Hy gaan optree in jou lewe. Farao vra baie vrae. Wie is hierdie Here? Wie is hierdie God? En ek wil vandag vir jou sê, Psalm 119 vers 126 sê, dis tyd vir die Here om te handel. En ek glo vanmôre met my hele hart dat die Here gaan vanmôre handel in elke een van ons se lewe. En ek wil vandag na jou toe kom en vir jou sê, kind van die Here, daar's twee maniere wie hierdie God is en wat hy is en hoe hy werk. Hierdie God wat hierdie Farao vra, hy vra hierdie vraag, hy sê, wie is hierdie Here dat ek na hom moet luister? Wil ek ook vanmôre vir jou sê, dat in hierdie uur waarin ons lewe, gaan baie mense nog hierdie vraag vra, wie is hierdie Here? Maar ek wil vanmôre vir jou sê, dat God gaan optree, ook in jou en in my lewe. Amen. Amen. Vir Israel het hy ook opgetree. Hy het opgetree vir Farao, en hy het opgetree vir Israel. Hy het twee keer opgetree. Hierdie vraag van Farao was beantwoord gewees deur die Here. Maar nie met 'n hoorbare stem as sulks nie, maar met aksie van God se kant af. En ek wil hê jy moet weet, die Here het vanmôre met my gepraat en hy het vir my gesê, my kinders gaan in hierdie uur
vir jou. Amen. Amen. En ek sê met vanmôre moet skep in jou omstandigheid, want vir Farao het die Here opgetree op 'n baie spesifieke manier en vir Israel het God opgetree ook in 'n baie spesiale manier. Farao het God leer ken as die God van Israel wat homself verheerlik. Amen. Ek wil net jou Bybel plaai na Eksodus 14 toe asseblief. Eksodus 14, ek wil vir jou wys hoe God opgetree het teen Farao. Twee maniere. God gaan in hierdie optree vir ons. Amen. Prys die Here. In die eerste plek wil ek vir jou sê, teen Farao opgetree, so my sê, maar wat het Farao met my te doen? Jy sal nou hoor. Wie van die weet, Farao is 'n tipe van Satan. Amen. Hy is 'n tipe van Satan. En God het my gepraat en hy het my gesê, ek vir jou sê vanmôre dat ek gaan optree teen jou vyand in jou lewe. Kan ek aan my kry vir daai ene? Kan ek aan my doen om kry vir daai ene? Kan ek aan my doen om kry vir daai ene? Halleluja! God het duidelik gesien jou stryd en jou verlange en jou pyn en jou hartseer. Duidelik. En God gaan optree teen die Farao's in jou lewe. Amen. Prys die Here. Maar kom ons kyk wat het gebeur met Farao. Kom ons lees Eksodus 14. Is jy daar? Kom ons lees van vers 17. En kyk, ek sal die hart van die Egiptenaars verhard, sodat hulle agter hulle aangaan. En ek wil my verheerlik aan Farao en sy hele leermag, aan sy strydwaans en aan sy ruiters. En die Egiptenaars sal weet dat ek die Here is, as ek my verheerlik aan Farao, aan sy strydwaans en aan sy ruiters. Amen. Amen. Die Bybel sê in vers 18, hy sê, en Farao en die Egiptenaars sal weet dat ek die Here is. Hel manier hoe God jou vyand gaan vertel wie hy is God gaan optree teenoor jou vyand. Wie van die vanmôre kan hier sit en vir my sê, daar is vyande in jou lewe. Amen. Daar is vyande in jou lewe. Baie mense verstaan dit nie, maar siekte is 'n vyand. Verslaafdheid is 'n vyand. Amen. Pyn is 'n vyand. Armoede is 'n vyand. Om honger te gaan slaap is 'n vyand. Om bitter te gaan slaap is 'n vyand. Om seer te gaan slaap is 'n vyand. Amen. Al die skindertomme teen jou wat jou so in die rug steek en seer maak, al glimlag jy man, God sien jou hart, nie jou krop nie. Amen. En ek wil vanmôre jy moet een ding weet, luister mooi na my. God gaan optree teen hierdie vyande van jou. Prys die Here. Prys die Here. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, baie mense kom na my toe sê dit my maar, ag ek is alright. Wel, as jy alright is met Farao in jou lewe, enjoy him, I'm not gonna allow him. Many people are content with the situation they find themselves in. They say, well, I'm alright. Jy weet, hy loop al met hierdie krankheid en hy loop al met hierdie pyn en hy loop al met hierdie hartseer en hy loop al met hierdie verwerping en hy loop al met al hierdie dinge en as hy in die kerk kom smile en tussen hy lê by die huis. Amen. God ken elkeen se hart. God wil hê met vir vandag gaan jou vyande weet wie God is. Amen. Maar vir Israel. Vir Israel. Jesaja 59, blaai gou vir my sien toe. Jesaja 59, vir Israel, het hy ook opgetree. Amen. Is hy by Jesaja 59? Ek is amper sal nog net 2 ure, byt net vast. Halleluja. Halleluja. Is hy by Jesaja 59? Kan ek lees? Lees vers 20 saam met my. Maar verseël, kom hy as verlosser. Halleluja. As jou vyande gaan leer ken as die God wat oordeel,
Maar ek en jy gaan hom leer ken as die God wat verlos. Amen. Amen. Is dit 'n wonderlike belofte dat God ons verlosser is. As hy jou verlosser is, sê halleluja. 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 Maar ek wil vanmôre vir jou sê, broer en suster, luister mooi. Hy is net 'n verlosser vir hulle wat hulle bekeer. Nou is het vrek doodstil. Nou moes jy nou die woordjie bekering gebruik. Moes jy dit nou sê. Ek weet as mense wat glo dat jy bekeer jou eenmaal en dan ga jy net aan en hoop jy maak die hemel. Ek ken nie daai theologie nie. Kom ons lees daai belofte verder. Jesaja 59:20. Maar vir Sion kom hy as verlosser en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortreding spreek die Here. Amen. Die Here het vanmôre my gepraat en die Here het my gesê vandag gaan hy optree teen jou vyand en hy sal vir jou 'n verlosser wees as jy bereid is om jou te bekeer van jou verkeerde weer. Amen. En wie van die weet nie een van ons wat vanmôre is volmaak nie? Wie van die weet ons fouteer dagliks? Amen. Wie van die weet ons struikel selfs? Amen. Ons faal selfs? Amen. Maar wat moet ek doen? Ek wil so graag verlos wees. Ek wil God as verlosser ken. En ek wil vanmôre vir jou sê die beste manier wat God kan gebruik om jou vyand te oordeel as jy jou bekeer en weer terugkom na God toe. Dis die grootste skande vir jou vyand. Dis die grootste vernedering vir Satan as 'n siel homself tot die Here bekeer. Want Satan was sy God en Satan was sy koning en Satan het hom beheer en Satan het hom verneder en Satan het hom seer gemaak en siek gemaak en hom verneder tot in die afgrond toe. Maar toe daar die man en vrou hulle bekeer tot die Here, het God hulle uitgeruk. Nou ken ek hom as verlosser. Weet jy wat ek bekeer my baie in my lewe? Want as ek dink ek is alright, dan fouteer ek. Wie van julle het al so iets om ervaar? En as jy dink jy is nou honkie daar, jy is op pad hemel toe, dan gebeur daar iets in jou lewe, en 'n taxi ry voor jou in, en 'n donkiekar breek voor jou, en die hamer slaan die vinger raak in plaas van die spyker. Wie van julle weet, dan vind jy uit of jy bekeerd is. Of iemand skinder van jou, jy draai om skuil die hamer kry. Wat jy doen dit, jy sê ek wil dit doen. Sy kan nie aan het, wacht net sondag, ek kan uit vir. En dan vind ons uit of ons bekeerd is. Wie weet, ok, dit gebeur nogal met my, so 1 keer in 10 jaar, ek weet nie. Nou weet ek my nie bekeerd van wie, ok, ek bekeerd van wie, 1 keer in 10 jaar. Jy sien, broeder en sister, God wil ons verlosser wees. En God wil optree teen ons vyand. Maar daar is 'n sleutelwoord. Ons moet bereid wees om ons misdade te los, te laat staan, te bely en ons tot die Here te bekeer. Die woordjie bekering is nie 'n moeilike woord nie. Al wat beteken is to change the way you think. Nou al wat ek in die Bybel lees is ek mag nie 'n ding doen nie. Nou net op. En as ek dit doen, bely dit, laat staan, dit is bekering. Amen. Dis bekering. En God wil verlosser wees vir elkeen wat hulle tot die Here bekeer. Ek sluit vanmôre af in Johannes 4:14. En ek wil dit weer vir jou sê, kind van die Here, die grootste vernedering, die grootste oorwinning wat God in jou lewe kan behaal, is as die Here jou verlosser is. Amen. Amen. Dit verneder jou vyand. Farao was tot in die diepste van die see verneder. Hy het alweer teruggery na sy paleis toe, sonder weermag, sonder strydbaar, sonder perde ruiters, verneder teruggegaan, en sy seun was nog steeds dood gewees.
sy God kon nie sy kind teruggee nie. Amen. Daarom wil die Here vanmôre ook jou vyand verneder. Wie van die slaaf van nou is die Here jou vyande verneder? Amen. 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 Ek sluit af in Johannes 4 vers 14 is die naam. En ons, dis nou ek en jy, het aanskou en ons getuig dat die Vader die Seun as verlosser vir die wêreld gestuur het. God wil ons verlosser wees. Ek gaan nie vanmôre weer so groot uitnodiging maak soos voor die diens nie. Maar ek wil net vanmôre vra ten slotte, wie van julle wil graag hê die Here moet julle vyande verneder? Of dat ek het so vraag, wie van julle het vyande in julle lewe wat weggaan? Amen. En dan praat ek nie van Zuma nie hoor. Ek hoop julle verstaan, wil jy huis toe gaan, jy haas weer van Pretoria toe gaan, sê die Here te sê, en jy verlos van jou nie. Ons verstaan wat ons bedoel by ons vyand. Satan is ons vyand. Siekte is ons vyand. Verslaafdheid is ons vyand. Finansiële bankrotskap is ons vyand. Amen. Want is God se wil dat jy brood en water moet hê. Amen. Dis wat die Bybel jou beloof. Ek sien jy weet in jou Bybel, dis wat die Bybel beloof. Die Bybel beloof elke kind van God brood en water. Enigiets ekstra en meer is 'n groot genade van bo. Amen. So ek wil jy ons moet weet, as jy nie brood het nie, as jy nie water het nie, dan dis 'n vyand. Stem jy saam vanmôre? As jy onmin het, as jy haat in jou het, dis 'n vyand. As jy verslaaf is aan een of ander ding, dis 'n vyand. En God wil homself as jou verlosser bekendstel aan die wêreld. Kom ons bid saam. Die hoof het vanmôre uit te kom nie, maar gaan toch uitnodiging maak dat jy in jou mond sal opstaan, dat jou vyand kan sien, jy gaan God vanmôre aanroep as jou verlosser, en dat jy God vanmôre kans sal gee om jou te help, om jou elke keer te bekeer van 'n verkeerde weg, 'n optrede, 'n daad, 'n gedagte, 'n handeling, so dat die Here verlosser kan wees vir jou, en jou vyand kan oordeel. As daar vanmôre iemand is wat sê, Here, verneder my vyande, wees vir my 'n verlosser van vandag af, maak nie saak wat dit is nie, staan nou regop dat ek en jy kan saam bid. Ek wil net vir jou sê, ek staan ook saam met jou vanmôre. Ek wil ook hê dat die Here my vyande en my lewe moet vernietig. Almal wat staan, kom ons kors het net ons hand op na die hemel. En wat ook al jy nodig het om jou van te bekeer, alles het 'n muur of maak nie saak wat nie, my vriend, my vriendin, maak nie saak wat nie. Ja, ons kom al word tot die uiterste te beproef met betrekking tot ons hiermee. Ek laat my nie vertel as enig iemand in hierdie kerk wat nie probleme daarmee het. Maar dit is een vijand. Kom ons van God vir verlos. Amen. En so is daar baie ander ding. Kom ons steek ons hand op na die hemel. Ek gaan vir jou bid. En ek gaan God vra my en vir jou te help. Vader, U het gesê vanmôre, ek moet hierdie volk hierdie boodskap gee, dat U gaan wys dat U Here is. Amen. Dat U gaan begin optree in en deur ons lewens. Heer, ons kom in die eerste plek vanmôre en ons wil getuig dat U ons verlosser. Maar voordat ons dit doen, bekeer ons ons opnuut tot U vanmôre. Heer, vra ons U ons te verlos van elke verkeerde ding en die sonde wat ons so maklik omring. Heere my God, help ons om getuies te word dat U ons verlosser is. Amen. En ons vyande gaan U oordeel en verneder en U self daardeur verheerlik. Amen. Ek dank U daarvoor, ek prys U daarvoor.
In Jesus naam. En die kinders van God sê amen. Amen. Kom ons gee die Here 'n lekker hande klap. Halleluja. Halleluja. Kan ek 'n amen kry vir dit? Halleluja. Sien jy hoe Pierman bid vir ons? Ek is 'n verloste van die Here. Halleluja. Halleluja. Amen. En as iemand dit nie vir jou gesê het nie, bring hulle vorentoe dat ek vir hulle kan bid dat hulle vir ons sal word. Ons probeer weer. Sê vir iemand langs jou, voor jou, agter jou, ek is 'n verloste van die Here. Ek kan nie hoor nie, ek is 'n verloste van die Here. En as jy eers gee God aan dit opoffer en sê dan dankie. Halleluja. Halleluja. Ek kan ons verkeer op 'n saaie, kan tell everybody that Jesus Christ is King. Amen. Ons begin met die tweede deel van die diens. Pastoor Dawie sal nou preek. Amen. Dan pastoor Leslie, dan pastoor Derry en dan hulle vrouens en dan preek gaan ek met haar doen. Maar kom ons sing hierdie koortjie lekker saam vanmôre, Kerel excited. En as ek vir een iemand sien wat nie smaak nie, dan gaan ek regtig van voor op begin. Amen. Daar is lekker, moenie weggaan want ek watch jou. Jy sê gaan kom bys, jy weet dit. Maar die ander moet nie loop nie. Kom langbaar. Ek vas vir jou vandag. Kom ons sing dit lekker saam. Kom ons van huis toe met hierdie wete. Ons is die verlosters van die Here en die Here gaan ons vyand uitsorteer. Amen. Amen. Halleluja. Ons sal lekker saam. Get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is King. Van die jaar. Drama, I'm in the shadow, I like you, I love you, goodbye.